Seentjie wat op die platteland sing en klavier speel, word ook nie noodwendig voor hande geklap nie, want dit is nie die natuurlike ritme van 'n seentjie op die platteland nie. Want 'n seentjie op die platteland moet vellies dra, hy moet wit kousies dra wat hy tot dus kan sy boude optrek, en dan moet hy een van hierdie bitterkort broekies aantrek, en dan moet hy nou een of ander kakie-agtige knopies hemp aantrek wat boerboel hier op die linker bies het, en dan moet hy rugby speel en hy moet cricket speel en hy moet al hierdie goed doen, en musiek is nie naaste by in daai raamwerk nie. En toe besluit ek, maar dit is waarvan ek hou, dit is vir my lekker, ek geniet dit. En so ek was verskriklik gespot daaroor. En vir 'n ouetjie wat probeer uitfigure wie en wat hy is, is daai nogals 'n knock op jou identiteit. Want wie is jy nou? Jy pas nou nie in hierdie raamwerkie, en ek dink wat dit moeiliker gemaak is vir die feit dat kinders, ek dink, van die wreedste goed op aarde is, omdat hulle nie woorde gehad het om te verstaan en te praat en te verduidelik wie en wat ek is nie, was ek heavy gespot. En kyk, vandag, jy moet nou maar mooi dink hoe jy hierdie goed sê, maar in daai tyd toe ek op skool was, was die ergste ding wat hulle vir 'n seentjie kan sê is, "Yes, jy's gay en jy is nou skeef en jy is nou weird en common en wat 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 wat." En dis oukei as dit so dan en wan gebeur as gevolg van iets wat jy doen, maar is iets anders as dit elke dag vir jare gebeur. Weet jy, Danny, dit was op 'n stadium so erg dat op laerskool dan het ek pauses in die saal gaan wegkruip. Hoe ek daar ingekom het, sal ek vir geen mens verduidelik nie, want dit was my geheim. Maar ek het daar ingekom en ek kan onthou in Laerskool Andalusia was daar 'n swart klavier op die verhoog en ek het agter daai klavier gaan sit en klavier speel die hele pouse lank. Want hoekom? Ek was alleen. Niemand kon by my uitkom nie. Ek kon iets doen wat ek van hou, want sodra ek buite kan daai saal se mure kom, was ek nie aanvaar nie. Was ek nie goed genoeg nie. Was ek nie in die boksie van vriende en niks aan daai nie. Ek het niks aan daai ervaar nie.